Lees vanaf vers Markus 6 vanaf vers 7. Jesus stuur die 12 uit. Jesus het die 12 nader geroep en hulle 2-2 begin uitstuur. Hy het aan hulle mag oor onrein geeste gegee. Verder het hy hulle bevel gegee om niks vir die pad saam te vat nie. Net 'n kierie. Geen kos, geen reisak, geen geld in die beursie nie. Hulle moes wel skoene aantrek, maar nie nog 'n kledingstuk saamvat nie. Daarby het hy vir hulle gesê, waar julle in 'n plek kom en in 'n huis ontvang word, bly daar totdat julle van die plek af weggaan. En as 'n plek julle nie wil ontvang, en die mense nie na julle luister nie, gaan daar vandaan weg, en skud selfs die stof onder aan julle voete af, as aanklag teen hulle. Hulle toe gaan verkondig, dat die mense hulle moet bekeer. Daarby het hulle baie bose geeste uitgedrywe, en baie siekes met olie gesalf en gesond gemaak. Koning Herodes het van Jesus gehoor, want sy naam het bekend geraak. Party mense het gesê, Johannes die Doper is uit die dood opgewek. Daarom werk die kragte in hom. En party het gesê, dit is Elia. Ander het gesê, hy is 'n profeet, soos een van die ou profete. Toe Herodes dit dan hoor, het hy gesê, die Johannes wat ek onthoof het, is uit die dood opgewek. Vroeger het Herodes self gestuur, en Johannes laat vang. Hy het hom in die tronk opgesluit op aandrang van Herodias, die vrou van sy broer Filippus. Herodes het met haar getrou, en Johannes het vir hom gesê, u mag nie u broer se vrou vat nie. Herodias het daarna 'n wrok teen hom gekoester, en wou hom laat doodmaak. Maar sy kon nie, want Herodes was bang vir Johannes, omdat hy besef het, dat hy opregte en godvreesende man was. Hy het vir Johannes onder sy beskerming geneem en elke keer wanneer hy hom aangehoor het, het hy in 'n ernstige tweestryd geraak. Toch het hy graag na hom geluister. Op 'n dag het Herodias 'n goeie kans gekry. Toe Herodes op sy verjaarsdag vir sy hoofamptenare en die opperbevelhebbers en die hoofleier van Galilea feestmaal gegee het, het die dogter van Herodias daar ingekom en vir hulle gedans. Dit het groot byval by Herodes en sy gaste gevind. Die koning het toe vir die meisie gesê, vra my net wat jy wil, en ek sal dit vir jou gee. Daarby het hy dit herhaaldelik met 'n eed vir haar bevestig. Net wat jy my vra, sal ek vir jou gee. Tot selfs die helfte van my koninkryk. Sy het toe uitgegaan en vir haar ma gesê, wat moet ek vra? Die het gesê, die kop van Johannes die Doper. Sy het haastig regheid na die koning toe geloop en vir hom gevra, ek wil hê, u moet vir my dadelijk in 'n skottel die kop gee van Johannes die Doper. Die koning was baie versla, maar omdat hy dit voor die gaste met 'n eed beloof het, wou hy haar dit nie weier nie. Hy het dadelijk iemand van sy lywag opdrag gegee en hom gestuur om Johannes se kop te gaan haal. Hy het hom in die tronk gaan onthoof, sy kop in 'n skottel gebring, en dit vir die meisie gegee, en die meisie het dit vir haar ma gegee. Toe Johannes se volgelinge daarvan hoor, het hulle gekom en sy lijk weggeneem, en begrawe. Ons lees tot sover. Ons thema vir môre is die waarheid maak seer. Die waarheid maak seer. Hier is eintlik 'n skrikwekkende verhaal. As jy hierdie verhaal lees en jy begin so 'n bietjie dink oor wat is besig om hier te gebeur, is dit eintlik absoluut skrikwekkend. Hoe meer ek hier aan dink, hoe minder wil ek hier aan dink. Dis kom al die kinders is dan nou uit. So eintlik moet hierdie 'n PG-16 gradering hê met geweld. Dink net hoe Johannes moes voel, weet as iemand nou sy kop gaan onthoof. Ek wil nie eens aan dink nie. So laat dit nou net daar. Dit is skrikwekkend. Ons hou van stories wat 'n goeie einde het. As jy fliek gaan kyk, kan daar baie drama wees, en jy kan hartseer wees, en jy kan huil, en als maar sy goeie einde het. Halleluja. Nou, ons is 'n bietjie met vakansie, en ons het nou, my vrou hou van fliek kyk, so sy het baie flieks gekyk, en baie gehuil in die fliek, en aan die tyd kom vertel sy my wat daar gebeur het, en als, want, ek
sal nou bely, ek kyk nie Netflix nie, dit vat te lank. So, as ek hom kyk, dan kyk ek hom op dubbelspoed, op my rekenaar. Sit ek hom op 2, maal 2, en ek kyk hom vannacht deur. Dit vat net te lang, ek kan nie so lang stil sit nie, dit is te lang. So, maar my mooiste, sy is mal oor Flix, so sy hou van Flix kyk, en, ach, sy het gister of eergestrand eens gekyk, weet nie wat die Flixse naam was nie, maar sy het gehuil, en Marisa sê nou nie, sy het gehuil, en nou het vertel my hoe wonderlik is die Flix, en alles. Ok, want ons hou van goeie eindes. Ons hou van gelukkige eindes. Ook as ons die woord lees, as dit skrikwekkend, die kruisiging van die Here Jesus, dit is traumaties, want dan lees ons van die opstanding van die Here Jesus. En die vreugde wat ons beleef in die opstanding van die Here Jesus. Ons het gesing vanoggend saam met Annie Ronel, hy het opgestaan, hy het opgestaan. Ons hou van goeie eindes. Ons hou daarvan as die goeie ouens wen. Maar hierdie is nie 'n goeie einde nie. Sê Johannes die doper se gedeelte lees, is dit glad nie 'n goeie einde nie. As ons 'n bietjie gaan kyk na die konteks van hierdie verhaal, dan sien ons hierdie gedeelte van Johannes die doper wat onthoof is, word geskryf in Matteus en Markus en Lukas. So die feit dat hy by al drie hierdie evangelies ingevoeg is, sê vir jou dat dit redelik 'n belangrike gedeelte is wat ons van kennis moet neem. Markus het 'n manier van om hierdie goed te skryf. Hy doen dit op 'n sekere manier. Dit is nie die enigste plek waar hy dit so doen nie. En ek gaan nou vertel wat hy doen. Is wat hy maak is hy skryf twee verhale in een. As jy kyk die verhaal wat vanaf vers 16 tot 29 is, dan skryf hy die verhaal van die dood van Johannes die Doper. Maar daai verhaal in Johannes die Doper in die mikrostruktuur is daar 'n makrostruktuur om hom. En dis 'n goed voel storie. Waar hy die 12 disippels uitstuur. Hy stuur die 12 disippels uit en dan kyk wat sê vers 30. Ek het ons spesifiek nou nie gelees in die begin nie. Hoor wat sê vers 30. Ja, hier kan haal hy weer die eerste verse hier vanaf vers 7 tot 15. Begin hy weer met daai storie weer. Na vers 15. Hy sê die apostels het na Jesus toe teruggekom vir hom alles vertel wat hulle gedoen het en wat hulle die mense geleer het. So hy begin met 'n verhaal. Dan stop hy eindelijk by daai verhaal en hy vertel hierdie verhaal van Johannes die Doper met 'n sekere doel en dan gaan hy weer aan met sy vorige verhaal. Van die twee wat uitgestuur is en mense wat siek is genees het en bose geeste uitgedryf het, mense wat tot bekering gekom het. Markus wil vir ons kom sê, weet jy wat, die lewe, as jy kind van die Here is, is daar wonderlike tye saam die Here. Daar is goeie tye saam die Here, of siek is word genees, bose geeste word uitgedryf, mense kom tot bekering, dis goeie verhale, maar daar is ook hartseer, daar is lydingsverhale, ook as jy die Here dien en saam die Here pad stap. Dit is nie net maanskyn en rose, soos ons baie keer dink nie. Maar die groot konteks in die makrostruktuur is, God sal wen. En ons wat die Bybel lees en die Bybel ken, weet het. Ons weet dat die Here, Jesus het die dood oorwin. En dat hy vir elke van ons een plek gaan gereed maak, ook in die hemel. Maar kom ons gaan kyk na die gedeelte spesifiek oor Johannes die Doper. So ek wil graag jy ons met daarop fokus. Jy het nou die makrostruktuur in die kop, so jy verstaan hoe hy binnen die ding werk, maar kom ons kyk nou en duif nou hier in die gedeelte in. En wees saam met my. Kom saam met my hier en saam met my op reis. Kom kyk na wat uit staan eintlik wonderlike goeders wat eintlik hier staan. Dit eintlik moes dit skrikwekkend gewees het vir Johannes om met 'n koning Herodes sware te kruis. Koning Herodes was 'n gewelddadige man. Hy het mag gehad. En nou kom iemand soos 'n ou Johannes en hy kom sê vir hom dit wat jy doen is nie reg nie. Hy vat ons sommer aan. Maar kom ons kry die karakters net by mekaar. Toe kom eerste keer lees, toe kom ek eers gesê, "Jogg, okay, wie is nou wie hier? Kom ek kry dit net in my eie kop so vir my eie kop het ek dit so gesit." En ek hoop miskien sal van u wat saam met my voel. Die Herodes wat hier gepraat word is nie die Herodes waarvan ons lees toe Jesus se babietjies die almal onder 2 jaar oud doodgemaak is toe Jesus gebore is. Nie, onthou u daai gedeelte? Dis nie self Herodes nie. Daai Herodes was Herodes die Grote. Herodes die Grote het 2 seuns gehad. Een is Herodes Antipas, dis die Herodes waarvan ons hier lees. Hy het 'n broer gehad, Herodes Antipas, Herodes Filippus. Ok, so jy moet daai twee in kop hou, want anders gaan jy nie verstaan, hoekom, wat is die chaos nou hier, hoekom Johannes eindelijk vir hom aanvat nie. Herodes Antipas was getroud gewees met die dogter van Aretas, die eerste Arabiese koning. So, die Herodes Antipas, die een waarvan ons lees in die gedeelte,
Hij was getrouwd met die dochter. Hoe weet ons dit? Kom, ik sê net eerst vinnig. Dit wat die Bijbel van ons gee is genoeg. Dit wat die Bijbel gee is genoeg. Maar wat lekker is, daar is baie buiten Bijbelse geskrifte ook. Mensen denken het was net die Bijbel in die Bijbelse tijd. Maar daar is ander Bijbelse geskrifte wat ook oor hierdie gedeelte skryf. Josefus skryf baie oor hierdie gedeelte en baie detail oor dit. En het is eigenlijk lekker, als je nou ander geskrifte ook het, natuurlijk staan die Bijbel voor ons nummer 1. En dat is die belangrijkste. Maar het sê net vir jou, weet wat, die goed wat ons lees is waar. Dit is nie uit die duim uitgesuig nie. Daar are ander buitenbijbelse bronne ook. Is amper soos, is nou nie heeltemal so nie, maar in jou kop wil ek maar net sê, dis amper soos die burger, en jy het Media 24, en jy het Marula Media, wat oor die selde ding skryf. Natuurlijk is die woord genoeg, die prentje wat ons kry is genoeg, maar is lekker as jy partijke net so bietjie meer kan inkleer hier. Maar die Bijbel is genoeg, so moet nie sê ek sê die Bijbel plus iets nie, asjeblief nie. Bijbel is genoeg, right. Maar Josefus skryf oor die gedeelte. En hy skryf eintlik baie, hy is baie gefokus op hierdie gedeelte, hy skryf eintlik een baie dik stuk oor wat hier gebeur het, en ons gaan nou nie alles kan sê van vandag nie. Maar ons weet, Herodes Antipas was getrouwd met die dochter van Aretas, een Arabische koning, en dit het ook baie druk gebring as gevolg van die Arabische koning, wat toen ook kwaad geraak het, want dat iets gebeur, ek gaan nou vertel wat gebeur het. Maar Herodes Antipas' de broer was Herodes Philippus, en hy is getrouwd met Herodias. Jy het iets gelees van Herodias hier binnen. Goed, wat gebeur het? Is daar was een buitenechtelijke verhouding. Eerst voor ek dit sê, daar was de dochter met naam van Salome. Salome is niet jij nie, Anne Salome. Hierdie Salome is een beetje gaan dans daar, en is een beetje erg dans daar, daar is een fliek vir daar, maar ek gaan nie name sê. Maar Salome was hulle kind, Herodias en Herodes Philippus' kind. Wat gebeur is, Herodes Philippus en Herodias wat getrouwd was, en Herodes Antipas en dochter van Aretas was getrouwd. Toe is daar een buitenechtelijke verhouding tussen Herodias en Herodes Antipas. En hulle het met mekaar getrouwd. En dan kom Johannes, die wet in die tijd, het vir hulle gesê, dit is verkeerd. En dan kom Johannes naar hulle toe en hy sê vir hulle in vers 18. En Johannes het vir hom gesê, Johannes praat direct met die koning self. So is nie dier, nie. Gaan praat met die koning self, hy sê vir die koning, luister, wat wil jy doen? Dis nie aan nie. Dis nie aan nie, jy mag nie dit doen nie. Vers 18. Jy mag nie die broer sy vrou vat nie. En vir Herodes Antipas was dit nie eintlik so groot story nie. Want Herodes Antipas maak ons soos ons baie keer maak, as ons dinge verkeerd doen, dan rationaliseer ons baie dinge. Ons praat die gevolge van sonde weg, ag, is nie so erg nie. Weet, dit kon baie erger gewees het. En ons rationaliseer het, maar Herodias, sy was ontsteld. En die volgende versie sê dit, sy het een wrok teen hom gekoester, en sy wou hom laat doodmaak. Want ons hou nie daarvan as mense vir jou vertel, jy is verkeerd nie. Niemand van ons hou daarvan nie. Niemand van ons hou daarvan as iemand vir jou vertel, dit wie jy doen is verkeerd. En het amper jy nie neesie vring. So Herodias het daarvan gehou dat hy aan mekaar wil kom sê, luister, dit wie jy doen is verkeerd nie. So hy het die wrok gekoester en so erg dat sy homself wil laat doodmaak. Maar net die volgende versie. Staan dat Herodes was eindelijk bietjie bang vir Johannes, want hy weet Johannes was een godvreesende man. En dan staan, hy het graag na hom geluister, toch het hy graag na hom geluister, vers 22 in die einde. So hy het baie graag na Johannes geluister, maar hy wou nie sy gedrag verander nie. Dit is vir hom lekker om te luister wat Johannes sê, en hoe Johannes spreek, want Johannes is die godvreesende ou profeet van die Here, en, maar hy wou nie verander nie. Hy hoor die woord van die Heer, hy geniet die woord van die Heer, die woord van die Heer is vir hom lekker om te hoor, maar hy wil nog steeds doen wat hy wil. Ek weet nie, soms doen ons dieselfde, soms weet ons dit wat die Heer vir ons sê is hierdie, dis wat ons moet doen, maar ons rationaliseer hierdie, wat ons doen, ons nou al hierdie ander goeie doen ons nou reg, so ach, hierdie is nou nie so erg nie, so ek gaan eerder maar focus op hierdie goeders, al weet ek die Heere sê, maar hierdie ding is nie die regte ding om te doen nie. Maar ek ignoreer eindelijk hierdie ding, want ek maak eindelijk soos Herodes Antipas. Het is my lekker om die woord te hoor. Lekker om die woord te lees. As Heere sê, hierdie ding is verkeerd in my leven, dan wil ek die gedrag verander. En dan gebeur dit. Die partijkie word gehou, groot partijkie,
Amal is daar saam met mekaar. Die man sou saam partijkie, die mans en die vrouwens het apart altijd partijkie gehou, sê die, as jy na die kultuur gaan kyk. So die mans het allemaal saam partijkie gehou, Salome het kom dans vir hulle. Jy nie Salome, maar Salome het kom dans vir hulle daar, en hulle was nie meer by hulle self nie. Die drank het sy tol geëis, en hy sê, weet jy wat, vraag my net wat jy wil hê, ek sal het vir jou gee. Sê, sê, die helfte van die koninkryk gee, hy kon het nie eindelijk beloof nie, want eindelijk was hy nog onder die Romeine gewees. So die koninkryk het eerst aan hom behoort, hy was die koning, maar hy was nie in beheer van die land nie. Die Romeine was nog boom. So hy kon het nie eindelijk eens beloof het nie. En dan sê hy, nee, Salome gaan na maat toe, wat moet ek vraag? Want soos ek gesê het, die man het een kant partijkie gehou, die vrou is aan die ander kant partijkie gehou, mag nie saam partijkie gehou het nie. So sy hardloop na maat toe, maar wat moet ek vraag? Die ma sê, nou het ons het. Want Herodias, as jy gaan lees, wat Josephus sê, sê, sy was een baie slinkse vrou, sy was manipulerend gewees, sy was eindelijk achterbakse planmaker gewees. En sy sê, Johannes die Doper, ons soek Johannes die Doper sy kop. En dan gaan Salome terug, en sy sit soms so extra soniekie by, en sy sê soms in een skottel. Is eindelijk skrikwekkend. Is eindelijk skrikwekkend. Wat leer hierdie gedeelte vir ons? Wat sê dit vir ons? Dit sê vir ons as kinders van die Here, lewe is nie altyd so eenvoudig so wat ons dit maak nie, of wat ons soms aan dink nie. Die lewe is nie maanskyn en rose nie. Ons lees van suksesverhale, die makroverhaal wat sê, mense tot bekering gekom, dat is mense wat genees is, prys die Here daarvoor, dit is wonderlik. Hulle het teruggekom, vers 30, hulle het om alles vertel wat hulle gedoen het, alles wat hulle die mense geleer het, hulle kon vertel dit alles, maar dan sê, binnen hierdie makrostructuur, is al microstructuur wat sê, mense, is nie altyd so eenvoudig nie, is nie altyd so makkelijk nie, om as kind van die Here te wees nie. Dit is baie keer moeilik. Soms kom leiding ook oor ons pad, dier jy Godse wil te doen, dit wat jy God wat ons sê om te doen, bring leiding. Ons raak praktisch in jou werkplek. Dit is soms moeilik om in jou werkplek teen korruptie op te staan. Dit is soms moeilik om op te staan wanneer daar wanbestuur is, wanneer daar nepotisme is, daar is haatspraak, misbruik van politieke mag, skending van menswaardigheid. Dit is baie keer moeilik om op te staan, jy sien hier goed gebeur, dit is nie makkelijk nie. Dit moet voorbij kom, met alles is net makkelijke recepties, dit is nie so makkelijk nie. Soms somme net om by een braaivlees vier, as die een oor die ander persoon praat, om vir te sê, luister, this is not on. Dit is ook nie so makkelijk nie. Want jy weet nie hoe gaan die ander persoon reageer nie. Want daar is baie Herodiasse in die lewe. Dat is jy opstaan wat een wrok teen jou gaan koester. Hopelijk nie sal hulle dat doodmaak nie, maar wat ander planne het achteraf met jou. En ek wil hierdie los by jou, want hierdie is oor jou tussen jou en die Here. Dat is die gevolge van optrede. Johannes kom seker maar gesê, ach nee, want ek mense, ek gaan nou nie, oké, ek gaan julle uitlos, geniet nou maar julle lewens julle is. Ek kon seker maar omgedraaid, maar het gesê, ek staan by my integriteit. Ek staan by wat die Here vir my gesê om te doen. Die vraag wat jy met die Here moet stoei, nie vir my nie, vir my moet sê nie. As jy bereid om op te staan vir dit waarin jy glo, want dat is baie keer gevolge. Die gevolge is nie altyd positief nie. Iemand soos Johannes die Doper het sy lewe verloor, ook vir dit. Gaan dink oor hierdie goed. Gaan stoei daarmee. Soms is daar iets wat gebeur in jou lewe, miskien by die werk, en jy weet nie wat om te maak nie. Bid daaroor. Want ek het gaan baie keer ook hoe mense dinge doen. Nie net wat jy doen nie, maar hoe mense doen, kan dit ook een groot getuienis wees vir die evangelie van God. Mag die Here vir ons help om insig en wysheid te gee en te kry om die regte ding te doen. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons kan hoor dat u met elkeen van ons ook een pad stap, en soms is daar moeilike dinge in ons lewens. Soms is daar dinge waarmee ons twee, dinge wat ons weet wat nie reg is nie, en ons wil iets sê, maar ons weet nie eintlik wat gaan gebeur nie,
geef ons die inzicht en wijsheid om het op die rechte manier te hanteer ook. Zodat ons die liefde van die Here eindelijk kan verspreiden. Dat Heer, ons weet niet altijd hoe die dingen werken. Want ons weet die leven is maar leven waar daar ook maar baie duisternis is en baie gekonkelarij is achteraf is. Maar help vir ons dat ons die regheid pad sal stap. Dat ons die lig in die duisternis sal wees. Om te lees wat U dit van ons vraag. Help ons, ons bid dit so in U naam. Amen. Ek kan nou nog sê, soms hoor ons die woord, maar het verander nie baie keer ons manier van leef nie. Ek wil vir ons die wet van die Here lees. Juist uit Markus ook uit. Die vraag oor die grootste gebod, hier in Markus hoofstuk 12. Toe hy sien dat Jesus hulle een goeie antwoord gegee het, vraag hy vir hom, wat is die heel grootste gebod? Jesus antwoord hom, die eerste is, luister Israël, die Heere ons God is die enigste Heere. Jy moet die Heere God lief hê met jou hele hart. So dit gaan oor jou verhouding met die Heere, jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand en met al jou kracht. Die tweede is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Geen ander gebod is groter as die twee nie. Mag het wees in die kwartaal dat ons regtig wil groei in ons verhouding met die Heere. Om nader te kom aan die Heere, om hom lief te hê met ons hele hart, siel, en met jou hele verstand soos hy hier staan, en met al jou kracht. Om regtig net te wil gaan doen wat die Heere vir jy sê om te doen. Mag het jou hart wees, en mag jou naaste lief hê soos jouself. Jy kan partykeer iemand aanspreek, maar ek sê weer die manier hoe jy dit doen, maak een groot verskil. Dat jy nog steeds gehoorzaam is wat die Heere vir jou sê. Maar dat jy so mense saam met jou kan neem. Mag die Heere vir ons help om dit te doen. Ek wil geleentheid gee vir stilgebed, waar jy self gaan praat met die Heere, en jou leven net vir die Heere kom gee. Vir die nieuwe kwartaal wat voorleen. Sê Heere, miskien wil jy groei in jou verhouding met die Heere. Heere, ek wil u weer nummer 1 maak in my leven. Ek wil geleentheid gee dat jy dit kom vir die Heere kom gee, bely dit vir die Heere. En daarna gaan haar aanleiding geef het aan Ornel, dan sing ons skuldbelijdenis, lied 233, en dan die geloofsbelijdenis, lied 260, vers 11. Maar kom, ons raak jy so stil voor die Here.
so betekenisvol. Dit is een van die mooiste woorden wat ons altijd sing. Wat sê, ek bring my skuld voor u Here, ek soek en roep weer om u seun. En dan weet ek, die Gees is vir my daar. Die Gees laat voel my veilig. En dan sê hy, maar help my geloof om vrug te gaan dra. Soos wat u van verloste mense vra. Hoe? In woorde en in dade. Want ek was verlore, ek is nou gevind. Ek was vervreemd, maar ek is u kind. Hoe groot is u genade? Wonderlike woorde. En as dit jou hart raak vanmôre, dan sê die Here ook vir jou, as jy jou skuld bely het. Romeine 5 vers 1 sê, God het ons dan nou vrygespreek, deurdat ons glo. En daarom is daar nou vrede tussen ons en God, deur ons Here Jesus Christus. Daarom is daar nou vrede tussen ons en God, deur ons Here Jesus Christus. Ons kan nou saam met die kerk van die alle tye, al die gelowiges, dink jou ma, jou pa, jou opa, jou oma, wat miskien nie is meer op aarde saam ons is nie, hierdie selfde woorde bely. Kom ons bely dit hardop saam, die woorde van die apostoliese geloofsbelydenis. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, onze Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar het sal kom te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan een heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees, en die ewige lewe. Amen.